Nou so amper so opgewonde soos 'n kind voor Kersfees, was ons nou terwyl ons gewag het om te vertrek in Kaapstad. En toe toe styg ons op. Maar net so min soos wat kinders slaap die aand voor Kersfees, so min het ons ook geslaap. Want kyk, ek sal vir jou sê, vliegtuig slaap en ons is nou verseker nie maatjies nie. En om vir 9 ure, 25 minute, jou sit so op een plek te sit en dan nog tussenin te probeer slaap, is nie gemaak vir sissies nie. Nog minder vir mense waarvan die litte en al die dinge moeiliker buig as ander mense. Maar uiteindelik het ons dit gemaak en toe geland op Dubai. Net na 7 hierso op Dubai, soos wat jy nou kan sien, het ons nou aangekom op Dubai en nou moet ons wag vir ons aansluitingsvlug Genève toe. Maar lekker moe, bitter min geslaap op die vliegtuig, maar dit is nou mos maar deel van hierdie ding as jy so deur die nag vlieg en jy moet so sit slaap. 'n Sitslaap was nog nooit by my aard nie, so dit gaan net maar moeilik gegaan. Maar ons het dit oorleef en nou wag ons soos wat ek gesê het, vir die aansluitingsvlug Genève toe, Geneva in Switserland en gelukkig gewoonlik is die vlugte soontoe daarom lekker leeg. So ons hoop en bid nou maar net dat hy nog leer is as gewoonlik, dat ons daaroor ons so in die lengte kan uitsprei en dan so 'n slaapie kan kry op pad so. Dit is nou nog so 6 ure se vlug soontoe en dan land ons in Genève en dan daarvan af wat ons die trein dan na Dubai waar ons sit bly. Maar weet jy, dit is nie so interessant as jy nou net so rondom jou kyk en jy sien al die mense, elke mens is 'n eie mens en elkeen is op pad na sy eie plek. En dit is mos maar ook soos wat die lewe is. Elkeen van ons het ons eie plek en ons is op pad iewers heen, soos ek gister vir jou gesê. Maar die lekkerte is om te kan weet dat mense nie net op pad is nie, maar dat jy iemand het dit so mooi gestel, hulle het gesê baie mense sê mos the joy is not in reaching your destination but in the journey. Maar iemand het dit nou verder gevat en hy het toe gesê nee, dit gaan nie net oor die destination of die journey nie. Dit gaan oor hierdie oomblik, hier waar jy nou is, dit te kan beleef, dit te kan sien, dit te kan waardeer vir wat dit is, want dit is nooit weer, sal hierdie prentjie wat jy nou sien en wat ek nou sien, ooit weer dieselfde wees, net soos wat hy nou is nie. Nooit weer sal hierdie oomblik net so wees soos wat hy nou is. En dit is die wonder daarvan, nie wyd vorentoe te leef nie toe te laat dat jy verlede jou aftrek en jou mens wees op 'n subtiele manier beïnvloed, jou kyk, jou dink, jou alles vry te kom van alles wat agter is, vorentoe in God se hande te laat en in hierdie oomblik net die wonder van die lewe te kan geniet. So maak nie saak nie, al is ons so 'n bietjie vuisroos, ons is op pad en ek gesels later weer met jou. Mooi dag vir Dubai. Gelukkig was ons oorstaan op Dubai nou nie so lank nie, 2 ure 10 minute. En toe het ons die volgende skof aangepak, Genève toe. Hy was so 7 ure 15 minute. Nou mooi, weet jy mos, is altyd net mooier as jy dit kan meet aan iets anders se mooi. So oor die woestyn daar uit Dubai het ons gevlieg oor die Midde-Ooste en toe hier in die skoen van Italië op en tot oor die Alpe om toe uiteindelik in Genève aan te kom. Vandaar het ons toe die trein gevat en ek moet vir jou sê, wat 'n opwindende treinrit, want daar die treine ry nie. Soos die een man gesê het, hulle voetsek, so vinnig ry hulle.
En toe, natuurlik oral is daar altyd verrassings. Toe slaan ons die eerste verrassing. Dit is 35 grade Celsius. Dit is baie warm. En ons het nou net besluit om nou te vier dat ons hier is. Al is die daar's goed, ons wag vir ons lift. En gaan ons nou 'n drankie drink. Maar dit is 'n gewone, sy het 'n vreeslike snaakse naam, maar in elk geval hierdie drankie net om jou 'n idee te gee, kos R170 vir elkeen van ons. So, maar hy val ver en hy val diep en mooi, want hy's cool. Nou hierdie is nou ouses hulle se woonstel. En hier waar jy my nou sien, is nou vanaf die woonstel balkon geneem. Soos jy nou kan sien, hierdie kant is nou al hierdie woonstelle en dan gaan hulle so reg rondom en dan hier in die middel tussen die woonstelle staan hierdie pikante huisiekie nou. Kyk net so. Dit lyk amper soos 'n pophuis. Maar interessant van die huisie is kyk net na hierdie versterking vir die sneeu wat hulle hier ingesit het. Hoe mooi het hulle dit gedoen. As die sneeu nou in die winter dan op die dakloop lê, dan raak die gewig nou erg swaar. Dan moet hulle hom nou versterk. En kyk nou net hierso. Kyk nou net hoe pragtig het hulle dit gedoen alles. So, dit is net 'n ander manier van leef en 'n ander manier van doen op so 'n mooi manier. Want soos ek jou sê, dit is nou omtrent so 'n letterlike pophuisie hierso so tussen al die ander huise. En as jy nou net afgaan in daai straat, dan gaan jy nou na die meer toe waartoe ek jou net op gaan vat. Nou die dagtemperatuur vandag was so 35 grade Celsius. Nou kan jy net dink, daar's nie wind nie, iets waaraan ons nogals gewoond moes raak in die Kaap. So die wind is weg en oral is daar net blomme en jy kan sien tot 'n buitemuurse plek waar jy kan oefen terwyl jy oor die meer uitkyk. Net om toe seker te maak mens kan oefen op die masjiene, het ek toe my lyf op hulle neergesit, maar soos jy kan agterkom op hierdie foto, was dit nou nie veel van 'n groot sukses nie. Nou is daar nou een ding is wat vir my naby in die hart is, wat my asem gee, wat vir my lewe gee, is dit nou bome. En kyk hoe ontsettend mooi is dit as jy nou kan sien hierso, hierdie pragtige boom. En soos jy kan agterkom, is ons nou hier langs die meer. Gisteraand aangekom, gister laatmiddag, ingetrek, vanoggend nog uitgepak, en nou net gou ons oog hier op die meer kom sit. En kyk net na hierdie beeld. Hierdie beeld sê, le sacrifice, die opoffering, wat iemand maak, om saam met iemand anders te wees. So ontsettend mooi, kyk net hierbo. Die in mekaar groei soos 'n boom se takke, die een word van al hoe meer, soos Khalil Gibran sê, let there be spaces between you. Daar's spasie, maar daar is ook hierdie eenwording, hierdie, ek wil amper sê verwrengelde, mooiste mooi, jare se saam in mekaar vasgroei. En dan natuurlik agter dit is die Alpe, en ek gaan nou so uitstap, dat jy nou net kan sien, hoe mooi is dit. As ek nou so uitstap, dan kan jy sien hierdie kant toe daar, tot hier waar ek nou is, by Bevy, Lausanne, Genève, word hy dan nou platter, en dan soos wat jy na die ooste kant gaan, gaan jy dan in die Alpe in, dis nou daai kant toe, as jy nou daar in gaan, in daai vallei, dan gaan jy nou in die Alpe, en soos jy kan sien, daar is nou tot sneeu nog op daai Alpe. Nou baie van julle het ook gewonder, wie's die ons waarvan ek nou die hele tyd praat. Ek het nog altyd gesê, gedeelde mooi is dubbele mooi, gedeelde leed is halwe leed. Nou die een wat die mooi met my kom deel, is my pasmaat,
wel my geldenhuis. En hier is tog 'n foto vir almal van julle wat wil weet hoe sy lyk. Nou daar by die huis kry ons ook blomme, maar hierso maak hulle nou iets wat meer van blomme. En weet jy, dit is nou wat die Vader ook met ons kon doen het. Hy het ons so iets wat meer gemaak as sy kinders, as ander mense. Kyk nou net hierdie idee wat, en hoe mooi is dit, die blomme wat hulle so aan die pale hang. Amper soos straatlampe wat hulle nou so hierso aan die pale hang, soos wat 'n mens nou hier afstap. Nou ons is nou nog so 'n bietjie vroeg vir al die mense. En dit is die wonderlike van die plek waar ons is hier by Wewey. Dit is prentjie mooi en soos wat jy kan sien die mense hou hulle besig met allerhande fiksheid goed en hulle swem in elegante kere. En dit is die lekkerte van hier wees, is dat jy nie tussen 'n klomp toeriste vasgevang is nie, hoewel dit nou vakansie is, en dat jy die mooi op soveel maniere kan geniet. Daar agter kan jy nou byvoorbeeld sien, kan mens ook roeibootjies hier. En dan kan jy nou op die roeibootjies hier op die meer rondroei. So, maar ai, kyk, dit is nou harte mooi hierdie, soos ek jou gesê het. Hier kan 'n mens heeldag sommer net sit en wees. En jouself net verloor in die mooiste mooi. Jy sal my nou mooi hoor, daai mooiste mooi. Maar is dit nou nie mooiste mooi nie? Hier kan 'n mens op 'n nuwe manier net weer rustig en stil word by ons Hemelse Vader se voete. Nou in alle eerlikheid moet ek vir jou sê, ek weet nie wat se boom is dit nie. Dit lyk na 'n familie van die wilger. Maar kyk net, aan die een kant is die stam lig en aan die ander kant is hy donkerbruin, soos wat hy front na die meer se kant toe. En gepraat van blomme, kyk nou net hoe mooi is hierdie. Oral waar jy so afstap langs die meer, is dit net blombeddings met blomme en nog blomme. Nou ek weet nie wat noem julle nie, maar ek weet dit is 'n bittermooi hulle. Van die perses na die wittes toe. Kyk net so. Absoluut amazing. As 'n mens daarom so kyk na die blomme en jy kyk na die Vader wat hulle gemaak het, wat daarom so reg fyn alles gemaak het. Kyk nou net as 'n mens so nader gaan. Kyk nou net al die mooi en dan al die bytjies en al die goedjies wat deel is van Pappa se groter plan om dit alles so prentjie mooi vir ons te gee. En nou waar het jy nou al 'n pink Kersroos of ek weet nou nie wat dit sy botaniese naam of geleerde naam nie, maar pink Kersrose gesien. Al te vol pragtig. Kyk net so. Nou vereers stop ons nou hier. Ek kuier weer saam met jou so oor 'n dag of wat. Mooi bly, liefde groete, Shaal. Bye.